Lydsaamheid is die sleutel wat ons so dikwels ontduik. In die meeste geval is dit 'n sleutel wat ons nie geweet het ons nodig het nie. Ek het nie geweet het om nodig. Lydsaamheid. Want ons is vergiftig met kits. Nou, dit moet nou gebeur. Hierdie sê, dit gaan nie nou gebeur. Jy moet lydsaamheid. En as ons na die geloofshelde kyk in almal se situasies, dan sien ons lydsaamheid. Daar is situasies waar dit onmiddellik gebeur, soos Dawid met die reus, want dit moes. Maar dan is daar gevalle soos 'n geloofsheld, 'n reus, soos Daniël, wat 40 dae wag. En in die agtergrond gebeur daar dinge wat ons nie van weet nie. Hier het Vader dit geopenbaar en hy het gesê daar's 'n rede. Saul se geval was daar 'n rede. Saul het dit nie geweet nie. Job se geval was daar 'n rede. En dit is eintlik so mooi, hè? Ons net hierdie goeders kan snap. En as Vader sê, glo my, dan sê hy eintlik, daar gebeur goed, jy weet net nie daarvan nie. Glo my net. En dit is eintlik met respek gesê so eenvoudig, maar dit is vir ons so ver. Maar hoe nader ons kom, hoe meer gaan ons die vermoë hê om soos Dawid na 'n reus toe te stap en vir hom te sê, dis klaar praat met jou. En dan sê die reus, wat bedoel jy? Het jy nie gesien hoe lyk ek nie? Het jy nie gesien hoe lyk jy nie? Wat sê jy? En dan gaan jy in absolute oortuiging en jy verslaan die reus, want hierdie dinge het by jou natuurlik geword. Lydsaamheid het by jou natuurlik geword. Geloof het by jou natuurlik geword. Die wysheid het by jou natuurlik geword. En nou is dit vir ons vreemd, maar vir die geloofshelde is dit normaal. Vir Abraham was dit normaal om vir Isak te gaan offer, want hy het die uitkoms reeds gesien. Hy het gesien, dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor Isak nie, dit gaan oor die stad wat uit die hemel uit neerdal. Abraham het dit gesien. Ons het soveel meer, maar dit bly vir ons te ver. Maar ons kom daarby. Dis hoekom hierdie gedeelte so klem lê daarop om ons bewus te maak van daar is iets soos lydsaamheid en ons moet lydsaamheid beoefen, en hoe jy by lydsaamheid uitkom is deur versoeking. Jy oefen jou in die lydsaamheid. As ons nie eens 'n begrip het van dit en hoe dit werk nie, hoe gaan ons ooit by dit uitkom? Dit is 'n belangrike bestanddeel. Dis soos as jy brood bak, daar's bestanddele en as jy een bestanddeel uitlos, dan werk die brood nie. En hierdie bestanddeel is amper so belangrik soos die meel. Lydsaamheid vir 'n uitkoms. Want ons glo vir 'n uitkoms en as dit nie gebeur nie, ons opglo. Maar die lydsaamheid sê, dit vat tyd, jy moet wag. En ons belydenis is, ons kan nie wag nie, ons is haastig. En in die moderne tyd is al se kits. Jy weet, ek gaan net 'n app download en daar gebeur dit. En nou wil ek die app download vir geloof, maar dit werk deur lydsaamheid en ek moet my beoefen in die lydsaamheid.